Goeiedag aan al ons kruiskijkers. Ons wil vandaag een beetje praten over oorgawe, soos die Engels sê, surrender, om oorgegee te leven aan die geest van God. Om een leven te leven waarin ons hom toelaat om in ons te leven. En hom nie veg met alles wat ons probeer recht krijgen. Ek denk in die algemeen kan mens dit sê, so hoe meer ons probeer om onszelf te verander in sy evenbeeld, hoe meer het teestand gee ons vir God om self in ons en deur ons uit te lewe. Galasiërs 2 vers 20 sê dat ons gesterf het met Christus en dat ons lewe, maar is nie ons wat lewe nie, Christus lewe in ons. Dit beteken ons moet hom toelaat om te lewe, ons moet oorgee en nie in vijandskap optree teenoor hom en al die dinge wat hy graag wil doen nie. Ek wil begin in 1 Petrus 5. Vers 5 sê die volgende: net so moet julle jongeres aan die ouderes onderdanig wees, en wees allemaal met ootmoed bekleed. Ootmoed, vir die wat nie die ou Afrikaans verstaan nie, is maar net om nederig te wees. En ootmoed bekleed in onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. So, wanneer ons onszelf verootmoedig voor God, wanneer ons nederig is van hart, dan loop ons in diezelfde richting van as hy. As ons eie idee het en dit probeer bevorder en op ons punt staan en ons sê wil sê, dan tree ons op in vijandskap teenoor die geest van God. Ons het nodig om te sê wat hy vir ons sê en te doen wat hy vir ons wys. Net soos Jesus met die Vader. Hy het gesê, ek doen net wat ek my Vader sien doen. En ek sê net wat hy vir my stuur om te sê. Niks anders nie, hy het niks van sy eie wil gevolg nie. En dit is die nederigheid waarvan hy hier praat. Hy sê dan vers 6, verneder julle dan onder die kragtige hand van God. Verneder in die hedendaagse taal word meer geassocieer met die Engelse woord embarrassment, wanneer jy iemand verneder, maar dit is nie wat hy hier bedoel nie. Hy bedoel meer onderwerp of selfs die ou woord verootmoedig, om onszelf aan God te onderwerp en aan sy wil. Met ander woorde, ons gee oor aan hom en ons vertrou hom om in ons en deur ons te lewe. Hy sê onder verneder, die 83 vertaling sê ook onderwerp julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. So daar is die tyd. En God sien hoeveel ons oorgee aan hom. Hy kan sien, goed, hier hierdie een kan ek werk en hierdie ene nie. Want hierdie ene wil net sy eie kop volg, maar hierdie ene soek die heerlikheid van God. En hy wil graag Christus vir die wereld wys en nie homself nie. God wil meer graag homself vir ons wys as wat ons hom wil sien. Die ding is net, hoe harder ons probeer om onszelf te verander. En as die focus op ons is en wat ons doen en wat ons niet doen nie, hoe ons sondig of niet sondig nie, dan gee ons vir hom, dat is vijandig teenoor hom. Ons het nodig om te vertrou dat die bloed van die Here Jesus Christus genoeg is om ons sondeskuld weg te vat. En wanneer ons dit vertrou en ons weer die Heilige Geest is in ons om deur ons te lewe, kan ons oorgee en die Heilige Geest kan deur ons lewe. Is dit nie goeie nuus nie? Ek dink is nie te fantasties as ons kan besef dat die Heilige Geest in ons is, deur ons lewe, en hy weet die heel beste hoe om soos Christus te lewe, want hy is Christus. Christus, Jesus die Christus, Jesus die een wat gesalf is, Christus beteken gesalfde, die een wat met olie besmeer is, die redder, dus so, daai woord gesalf, Christus in die Grieks, Messiah in die Hebreeus, waarvan Christus en Messias afgelei is, dit verwys albei na die gees wat op hom gekom het. So, Christus is die gees. Jesus die man, Christus die salwing op hom. So daai selfde salwing het hy in ons laat kom en op ons laat kom. So wanneer ons hom toelaat om deur ons te lewe, dit is nederigheid voor God en dit is oorgawe. Oorgawe beteken nie ek doen my uiterste bes om so hard as moontlik vir God te werk nie. Oorgawe beteken my hele lewe gaan daaroor om hom te ken en om dan oor te gee, sodat hy deur my kan lewe, sodat hy homself
kan doen wat hij wil. So, ek is maar net die plek waar die hy werk. Ek is maar net sy, hoe kan ek sê, die skerm waarop hy vertoon word, of die pot waarin hy woon, die, waarin die heerlijkheid woon, die kleipot. So, ons het nodig om te besef dat hy homself vir die wereld wil wys, en ons moet hom toelaat om dit te doen. Verneerder jylle onder die krachtige hand van God, sodat hy jylle kan verhoog, so sy hart is om ons te verhoog. As ons hom vertrou om dit te doen, sal hy dit doen. Werp al jylle bekommernis op hom, want hy sorg vir jylle. So, ons het nodig om nie ons bekommernisse vast te hou nie, want dit is trots. Hy sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. So, deur genade het ons alles wat ons nodig het. Deur genade sorg hy vir ons. Deur genade verhoog hy ons op die regte tyd. So, ons het nodig om hy genade te ontvang. So, hy sê, werp al julle bekommernis op hom. So as ek angstig is oor die ding, as ek bekommerd is oor die ding, en aanhou myself bekommer oor die ding, dit is 'n vrug van hoogmoed. Dit is 'n vrug van ek wil, ek dink dit, ek dink so. Ek dink, maar dit is nie wat God gesê het nie. God sê, alles is in sy hand. God sê, ons moet hom vertrou. Het hy dan nie aan die kruis gesterf nie? Het hy, ons is bekommerd oor oordeel, want ons het 'n fout gemaakt, ons het gesondig, ons het iets gedoen, dan veroordeel ons onsself. Dis die angstigheid, die selfveroordeling, dis hoogmoed. Nederigheid is, ek vertrou hom, en ek laat hom toe, om deur sy woord my hart te verander. So ek glo die woord van vergifnis, ek glo die woord van genesing, en ek laat hom toe om my siekte weg te neem, ek laat hom toe om my sonde weg te was uit my uit. So hoe meer ons probeer om ons sondige bestaan te verander, hoe meer is ons teen hom en nie met hom nie. So hy sê, werp julle bekommernis op hom, vertrou hom om dit wat jou bekommer, gee dit vir hom. Vertrou hom om dit uit te sorteer. Vertrou hom dat hy goed is en dat hy die krag het en die wil het om jou te help. Dan sê hy, wees nugter en waaksam, want julle teestander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. So die dinge wat God teestaan is die dinge wat die vlees vreeslik baie van hou. So as ons oorgegee is in die dinge van die vlees, is ons outomaties in teestand met Christus. So ons het nodig om oor te gee, en nie deel te neem aan hierdie geveg nie, maar oor te gee aan die Heilige Gees wat reeds oorwin het, aan God wat reeds aan die kruis alles oorwin het, sodat hy deur ons die oorwinning kan bring. Hoe nader my hart aan hom is, hoe meer loop ek in oorwinning. So ek het nie nodig om te fokus op die ding wat ek probeer oorwin nie. Ek het nodig om die een wat oorwin het toe te laat om in my hart te werk. Dan lewe ek in oorwinning. So hoe meer my aandag op hom is en hoe minder het op myself is, hoe meer lewe ek in die oorwinning. So ek kan my oorgee, wit vlaggie, ek waai die wit vlaggie aan die vir die een wat oorwin het. Ek gee oor. Okay? Hou op om teen hom te werk, teen hom te veg. So my voorbeeld is baie keer, om hierdie ding te verduidelik, is wanneer 'n groot rivier vloei, so sê maar die Mississippi in Amerika, of die Amazone rivier, jy kan selfs die Vaalrivier vat as jy wil, of wat se rivier ook al, jy is in hierdie rivier, en hierdie rivier vloei in 'n rigting. Nou, as ek besluit om iets te doen, anderster as die vloei van hierdie rivier, gaan ek die teestand van die rivier ervaar. So hoe meer ek my eie ding probeer doen en my eie rigting gaan, hoe sterker, hoe vinniger gaan ek moeg word, hoe sterker gaan die weerstand wees. As ek stroom op probeer gaan, gaan die weerstand sterk wees. Maar as ek oorgee, dan kan ek in die vloei van die rivier gaan waar die rivier gaan. So die vraag is, vertrou ek die rivier? Vertrou ek die rivier van die Gees? Die rivier wat uit die troon en die lam in openbaring uitvloei. Die waters van lewe wat uit jou binneste uitvloei. Johannes 7 van vers 37 af en aan. Die Gees van Christus. Vertrou ek die rivier. So hoekom vloei ons nie saam met die rivier nie? Hoekom gee ons nie oor en laat hom toe om die rigting te wys? Laat hom toe nie. So die wat God volg, Romeine 8 vers 14, is seuns van God. So ons het nodig om net saam met hom te vloei. Hy weet, hy ken die pad, hy het die krag, hy weet, hy het die oorwinning en alles. Ons het nodig om hom te vertrou en oor te gee aan hom.
wanneer ons self wil, dit is die oorspronkelijke probleem geweest in die tuin. In die tuin van Eden was daar twee bome, die boom van kennis van goed en kwaad en die boom van die lewe. Die boom van kennis van goed en kwaad, die slang was binnen in die boom. Sy het God gesê, so hy probeer die woord vat en redeneer. So as iemand kom met redenasies oor die woord, wees versigtig. In plaas van geloof in die woord, redeneer mense oor die woord. Het God dit gesê en hulle probeer die ding so 'n bietjie draai sodat ek nog steeds kan doen wat my vlees eintlik vir my sê om te doen. Nee, ons het nodig om die woord te glo en die Heilige Gees te laat om teen ons te vloei. So, die oorspronkelijke probleem was, toe Adam en Eva van die boom van kennis van goed en kwaad geëet het, het hulle kennis opgedoen en hulle wou self wys wees om hulle self te lei, met ander woorde afsondering van God. Met ander woorde, ek verklaar my onafhanklikheid van God en ek gaan het self doen deur my eie kennis. En nou ja, ons weet allemaal hoe dit uitgespeel het, het nie so goed uitgedraai nie. So dit het dood in die hele wereld ingebring en nou nog is die hele wereld met die gebakte pere. Maar Jesus het gekom om lewe vir ons te bring. Jesus is die boom van die lewe. En sy woorde is die vrugte van die boom van lewe. En as ons sy woorde inneem en eet en daarvan lewe en totaal afhanklik word van hom, dan is daai lewe in ons. So, dit gaan oor afhanklikheid. In Christenskap, mense dink dat hoe sterker ek kan wees in myself, genade is net vir die swakkes, hoe sterker ek kan wees in myself, hoe meer volwassen is ek en hoe beter is ek. Nee, is die teenoorgestelde. In die Koninkryk van God is het so, hoe meer ek afhankelijk kan wees van die Gees van God, hoe meer is ek uitgesê, jylle moet soos die kinderkies word. Jylle moet soos, jy weet, as jy soos 'n babiekie kan word in jou afhankelijkheid van God, dit is in die Koninkryk van God volwassenheid. So, in die natuurlijke, jy is 'n babiekie en jy groei en al hoe minder afhankelijk van jou ouers tot jy op jou eie voete staan en dan van daar af kan jy sonder jou ouers die wêreld ingaan en dan jou eie gesin begin en so aan. Okay, maar met God werk het andersom. Ons begin in onafhanklikheid en die kennis van goed en kwaad. Ek wil my eie lewe reël. En ons raak al hoe meer afhankelijk van hom. Soos wat ons besef, hy is die bron van lewe, sy woord gee lewe, sy gees gee lewe, sy gees met in ons woon en deur ons lewe. So, ons het nodig om in elke ding ons afhanklikheid van hom te besef en te verklaar. In elke ding oor te gee aan hom, om vir ons die besluit te maak, om deur ons te lewe, om sy rivier deur ons te laat vloei. Ek is gekruisig met Christus, dis nie ek wat lewe nie, maar dis Christus wat in my lewe. Ek is afhanklik van hoe hy dink, ek is afhanklik van sy woord, wat hy sê, ek is afhanklik van hoe hy dinge doen. En my wil, en my opinie, en wat ek nou, en dit is totaal irrelevant. As ons kan besef, dis vir ons die beste ding, om heeltemal oor te gee aan hom, sodat ons geen besluit op ons eie neem nie. Dis die heel beste. So, daar is nog veel meer om te sê. Jakobus 4, vers 6, ek gaan in vers 5 begin, hy sê, of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. So, die Engels sê, vooral die Amplified, the spirit yearns to be welcome with a jealous love. Dis my baie mooi. So, hy, in sy liefde is hy jaloers teenoor ons, en hy wil welkom wees in ons hart. En hy sê in vers 6, maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan nederig is gee hy genade. So ons moet ophou in ons hoogmoedigheid om te probeer om self die besluite te neem en ons eie ding te doen. Ons moet oorgee aan hom en in nederigheid sy genade ontvang. Dan sê hy, ontwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel. Hoe weerstaan ek hom? Ek onderwerp of gee oor aan God. En hy sal van julle wegvlug. Wil jy die duivel moet van jou wegvlug? Ek sal graag wil hy moet van my wegvlug. Hoe meer onderworpe ek is aan God, hoe vinniger gaan die duivel vlug. Want as ek kan oorgee aan God om in my te lewe, is hy op die toneel en hy is die een vir wie die duivel wegvlug. So dan sê hy, vers 8, nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig julle hande, julle sondaars. Hoe? Deur die bloed van Jesus, geloof in hom. Afhanklikheid van die kruis. Geen ander manier nie.
en suiwer die harte, julle dubbelhartig is. So ons is nie dubbelhartig hieroor nie. Ons volle hart is oorgegee in die bloed van Jesus, die kruis van Christus. Nie dubbelhartig, die bloed van Jesus, maar ek probeer self nie. Jesus red my, maar ek wil hom so 'n bietjie aanhelp, want ek wil daarom hierdie en hierdie ook doen. Nee, ons laat hom toe om in ons en deur ons te lewe, want hy is klaar volmaak. Hy is klaar sonder sonde. Hy het klaar die dood oorwin, hy het klaar sonde oorwin. So as hy in ons lewe is, al hy goed in ons lewens oorwin. Ons moet ophou om self te probeer. Galasiërs 5 praat ook van hierdie weerstand van die vlees en die gees. Hy sê in vers 16, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. So, ons fokus moet wees om in die gees te wandel en nie in die vlees nie. Ons fokus is om hom te ken en nie om te probeer met vleeslike werke van die wet om onsself te probeer verbeter nie. Vers 17, want die vlees begeert teen die gees en die gees teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Met ander woorde, die vleeslike begeerte wat opgewakker word deur kennis van die wet, Romeine 7 vers 5, 6, 7 en 8 en vers 11, jy kan self gaan lees daar, die wet gee kennis van die sonde, soos die boom van kennis van goed en kwaad. Is hierdie ding reg, is hierdie ding verkeerd, reg, verkeerd. Maar hy stel jou nie voor aan wie die gees is nie. Die evangelie stel jou voor aan wie die gees is. So die wet bring die sondige begeerte neer. Nou daardie sondige begeerte, die wet sê, jy mag nie steel nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, maar al daai goed. Daai begeerte word opgewek, hoe meer jy sê, jy mag het nie doen nie, jy mag het nie doen nie, jy mag het nie doen nie. Maar nou, wanneer ons aan die gees onderwerp is of oorgegee is, as ons in die gees wandel, dan al wat ons van weet is hy. So die enigste begeerte wat in my hart opkom, is die begeerte wat die gees vir my gee. So in plaas daarvan, dat ek weet, ek moet nie hierdie ding kyk nie, ek moet nie daai ding doen nie, ek moet probeer ophou dit doen, en ek vertrou nie die gees wat my heilig maak om in my te lewe, dan is my gedagtes glad nie by die ding wat ek nie moet probeer doen nie. So ek is nie die hele tyd besig met te geveg met die ding wat hy klaar oorwin het nie. So nou verander my begeertes, en my begeertes word, wat sê die Heilige Gees? Wow, kom ons gaan lê hande op die siekes, kom ons gaan wek die dood, kom ons gaan preek die evangelie, kom ons gaan, en ons gaan die hele wereld, en ons bring hierdie liefde van Christus vir die wereld. So jy begeerte verander. Waar ek jare terug net mense wou klap en vloek, nou het ek die begeerte om die woord vir die mense te bring. As ek met iemand begin staan en praat, ek wil graag die woord van Christus vir hulle openbaar. Ek wil vir die siekes bid, ek wil resultate sien, ek wil Christus in die wereld sien. So begeertes verander soos wat ons oorgee. So die grootste ding is, dat ons hom moet ken, en ophou om te probeer deur die werke van die vlees wat in die wet is, om te probeer regverdig word. Hy sê, die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar so dat julle nie kan doen wat julle wil nie. Julle kan nie, basis dan nie doen wat die vlees wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, of beweeg word, 2 Korintiërs 5 vers 14, dan is julle nie onder die wet nie. So as die wet in die fokuspunt is, dan word die vleeslike begeertes opgewek en dan sukkel ons. Dan raak ons al hoe meer vasgevang in die begeertes van die vlees. So, 'n lewe van oorgawe het meer te doen met ek gaan nie self probeer in my eie trots om myself beter te maak nie. Eerder as om vir mense sê, jy moet ophou dit doen, jy moet ophou dit doen, jy moet ophou dit doen. As jy die wet vir mense bring, hou hulle op afhanklik wees van die gees, en hulle probeer self om op te hou steel, op te hou vloek, op te hou rook en drink en dans, en al die goeders wat mense sê. Okay? Dit gaan niemand help nie. Jy gaan daar, dit is soos om in Kaapstad se hawe te staan, en vir iemand te sê, jy moet nou Brazilië toe swem, oor die Atlantiese Oseaan. Maar kom, ek help jou gegaan, en slat hy sy knie af met 'n hamer. Spring in en swem. Dis om en by hoe effectief het is om die wet vir iemand te bring. So, Christus, die Gees, hy is ons helper. Hy is die een wat het in ons deur ons doen, en ons het nodig om oor te gee aan hom, en om toe te laat om dit te doen. Romeine 8 sê baie dieselfde ding. Hy sê in vers 5, want die
die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Waar kom my gedagtes vandaan? Deur die wet wat sê, mag het nie dink nie. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink, is die dood. Maar wat die geest bedink, is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is. So kom ons waai die vlaggie. Ons gee ons gees oor heeltemal en ons vlees oor heeltemal aan hom. Want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, as namelijk die gees van God in julle woon. So as jy wedergebore is, is jy nie in die vlees nie. Jou geboorte is nie een vleesgeboorte nie, jy is in die gees. So glo dit nou en laat hom toe om deur jou te lewe. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. So ons het nodig om te besef, ons moet wedergebore word, ons moet die gees van God hê. Galasiërs 3 vers 1 tot 5, hoe kom die gees nog van God na ons toe? Deur die prediking van die evangelie, nie deur die werke van die wet nie. Vers 10, maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer geregtigheid. So die geregtigheid kom eenvoudig deur genade en deur aan hom te glo. Vers 11, en as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. So, met ander woorde, hierdie lewe wat nog kan, hierdie liggaam wat nog kan sterf, word dan lewend gemaak tot ewige lewe. So, ons moet besef, Christus het 'n plan vir ons lewens, maar daai plan gaan nie in hierdie lewe op hierdie aarde realiseer, as ons probeer om ons plan, wat ons dink sy plan is, te probeer forceer nie. Ons het nodig om hom toe te laat, om in ons te lewe. Ek sê dit oor en oor, maar dit is toch so belangrik. Jou lewe as 'n Christen gaan nie daaroor om meer moreel te wees en te probeer om God te behaag met jou werke nie. Moraliteit is 'n goeie ding, sonde en sonde, maar die bloed van Jesus is die bloed van Jesus. Jesus, se die lewe wat hy kom gee het, is nie net moreel nie. Dis baie hoër, dis ook moreel, maar dis nie net moreel nie. Die lewe wat Christus kom gee het, is krag. Dis vrede en vreugde in die Heilige Gees. Dit is regverdigheid wat as 'n vrye geskenk vir ons gee. Dis tekens en wonders. Dit is 'n lewe wat vanuit die hemel uitkom. En as ons wil sien hoe daardie lewe lyk, as ons wil sien hoe 'n lewe van oorgawe lyk, kan ons gerus die vier evangelies lees. En in die vier evangelies sien ons hoe Jesus oorgegee is aan die Vader. En ons sien hoe hy die siekes genees. Ons sien hoe hy preek. Ons sien hoe hy geen vrees het vir die wat die godsdienstige leiers van die dag wat daai tyd in beheer was en gesag gehad het nie. Hy het geen vrees vir hulle gehad nie, want hy was oorgegee. Die liefde van die Vader was in hom, so daar was geen vrees in hom. So, hoe meer Jesus die Vader gehoorsaam het en oorgegee is aan die Vader, hoe meer hierdie mense die krag van God gesien. Die woord het vlees geword en onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou, die heerlikheid van die eniggebore seun, vol genade en waarheid. 'N lewe van oorgawe is 'n lewe van krag.